Ek groet jou vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam. Ek het vanoggend 'n boodskap op my hart. Hierdie boodskap, weet ek in my gees en my hart, gaan vir baie Christenkinders vandag 'n absolute motiverende boodskap wees vir elkeen van julle wat deur teleurstellings gaan, wat deur uitdagings gaan, wat hier waar ek met jou praat, deur die mees onmenslike aanvalle gaan. Juis omdat ons hande opgesteek het en gesê het, ons is kinders van die Here. Daar's 'n gesegde wat sê die hoogste bome kry die meeste wind. En dis absoluut die waarheid. Ek wil vanoggend ietsie wat op my hart lê met elkeen van julle deel. So rukkie terug het ek 'n boodskap uitgestuur. Dit het gegaan oor elke gebed maak saak. Elke gebed maak saak. En die skrywe het so gegaan, ek lees dit gou vir julle. Hier's God se motivering aan jou om te volhard in jou gebede. Niks is verniet of 'n mors van tyd nie. Hoor vandag die woord van die Here. Daar staan geskrywe. Dit was alles deel van die skrywe. Die woord wat die Here daai dag op my hart gedruk het, was Openbaring 8 vers 1 tot 5. Ek lees dit vir julle. Toe die lam die sewende seël oopmaak, het daar stilte in die hemel gekom, omtrent 'n halfuur lank. En ek het die sewe engele gesien wat voor God staan, en daar is aan hulle sewe trompette gegee. 'N Ander engel het toe gekom en by die altaar gaan staan met 'n goue wierookbak. Daar is baie wierook aan hom gegee om dit saam met die gebede van al die gelowiges op die goue altaar voor die troon te offer. Die rook van die wierook wat deur die engel geoffer is, het saam met die gebede van die gelowiges opgestyg voor God. Toe het die engel die wierookbak geneem, dit met die vuur van die altaar volgemaak en dit op die aarde uitgegooi. Daar het donderslae, dreunings, weerligstrale en 'n aardbewing gekom. Die woord, die betekenis was absoluut kragtig op daai uitklaring wat gekry het. Dit was eintlik maar kort en kragtig. Elke gebed dra krag. Dit maak 'n verskil. En my versoek aan jou was, sorg dat jy jou deel bring. En toe het ek gegroet en afgesluit met Shalom, die vrede van ons almagtige God. Nou vandag kom ek weer na jou toe. En iets spesiaal om jou net weer 'n bietjie petrol in die tank te gee, net om jou geestelik motiveer. Van daar wat jy mismoedig is, daar wat jy uit petrol uit hardloop, daar waar die lewe jou soms in hoeke vasdruk, om jou net vanoggend meer te inspireer, om te volhard in jou gebede, om nie jou oë van God en sy koninkryk af te haal nie. Elke gebed maak saak en God is totaal en al in beheer, hoe hy gebede aanhoor, maar ook wanneer hy dit verhoor. Vir hom is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Sy tyd is altyd perfek, nooit te vroeg, nooit te laat nie. En dit wat vanoggend op my hart druk, is die skrif 1 Samuel 2 vers 18 tot 21, wat ek graag met julle wil deel. 'N skrif wat ek in hierdie week ontvang het en wat nogal vanoggend baie sterk op my hart druk om met jou te deel wat vandag na my luister. 1 Samuel 2 vers 18 tot 21, hierdie gaan oor Hanna se ander kinders. Ons weet dat Hanna verskriklik gesukkel het om kinders te kon kry en hoe sy uitgetart was en op die einde van die dag hoe God haar kom seën het, aan haar gebeur het, dit aangehoor het, maar ook verhoor het. Maar hoor hierdie stuk wat die Here vanoggend vir my gee om met julle te deel. Hanna se ander kinders, 1 Samuel 2 vers 18 tot 21. Maar Samuel het die Here gedien. Samuel was die seun van Hanna. Maar Samuel het die Here gedien. As 'n seun het Samuel al het Samuel al 'n linneskouerkleed gedra. Sy ma het elke jaar vir hom 'n manteltjie gemaak en dit vir hom gebring wanneer sy saam met haar man gegaan het om die jaarlikse offer te bring.
Dan het Eli vir Elkana en sy vrou geseën en gesê, mag die Heere jou uit hierdie vrou een nageslag gee in die plek van die seën wat van die Heere afgesmeek is. Daarna is hulle weer huis toe. Die Heere het hom oor Hanna ontferm en sy het swanger geword en nog 3 seuns en 2 dogters gehad. Ondertussen het die seun Samuel voor die Heere groot geword. En weet jy wat die uitklaring, die betekenis van dit wat ek gekry het in hierdie week, wat ek graag met jou wil deel, wat vandag miskien op sak en as sit, wat miskien nie altyd die antwoorde het waarvoor jy vra nie, en wat mismoedig is, wat nie verstaan het, voel soms of God jou boelie, dat soms voel het of God sy rug op jou kom draai het, en dat alles jou teenwerd, het voel of alles in hierdie lewe teen jou vastvlieg, en ja, die gewigte, die klippe, die rotse, die bagstene van die lewe op jou skouers bly, en dit ou sukkel om op die water te stap, ou raak soms mismoedig en afgemat, die uitdagings van die lewe is baie hard hier buiten, is nie makkelijk hier buiten, maar die wereld sal jou in elk geval haat, want jy is nie meer deel van die wereld nie. Satan gaan nie een rooi tapuit vir jou uitrol en vir jou boks blomme en chocolates gee, omdat jy die Heere dien nie. Hy gaan met alles in sy vermoë kom om jou te breek en jou te stop en jou mismoedig te maak en die lewe vir jou ondraaglik te maak, en jy moet vasberade wees en jy moet positief wees en jy moet jou krag in die Heere vind en in jou geloof, want nie deur jou eie krag, maar deur die krag van die Heilige Gees sal die Heere vir jou die deurbraak in oorwinning gee. Dit is verskriklik, verskriklik belangrik, maar die uitklaring van dit wat ek vanoggend vir almal gelees het, wat nou na my geluister het, is om te volhard in jou gebede, is nooit te vergeefs nie. En dit is absoluut die waarde, dit is iets wat die Heere baie sterk op my hart deel. Op een tydjie voel het jy bid teen die dakke vas, en dit voel of jy nie deurbraak en oorwinning kry, maar ek kan vandag vir jou sê, tyd is in Godse hande, en as een dag vir ons is 1000 jaar is, kan jy net vir jouself indink, soms voel het of ons wil 'n towerstaf hee, ons wil gauw vinnig net bietjie bid, en die towerstaf hee swaai, en alles moet 100% in plek val, en dit is nie hoe die lewe werk nie, dit is ook nie hoe die geestesrealm werk nie, alles gaan oor geestelike regte hier buiten, en Satan se visie, sy fokus, sy oe is om op die heiliges van die allerhoogste, om hulle tot die val te kan bring, en hy eis ook regte op daarboe, om jou te breek en jou te stop, jou mismoedig te maak, en jou, sy grootste visie, sy fokus is om jou in twyfel en ongeloof te bring, om jou te stop, waarmee jy besig is. Ek wil vandaar vir jou sê, die Heere, terwyl ek met julle praat, gee ook vir my Jesaja 40, 31, maar die wat op die Heere vertrou, kry nuwe krag, hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle loop en raak nie afgemat nie, en ek wil jou vandag absoluut bemoedig en regtig vir jou, hoe kan ek sê, ondersteun, om nie moed op te gee nie, vooral nie in hierdie tye nie, dis wild hier buiten, die geestelike aspek is op 'n hoë graad, die aanvalle, en die duiwel kom met alles wat hy het, en sy grootste aanslag is om jou in ongeloof en twyfel te bring. Ons loop uit pad van die Heere, ons loop saam, ons vertrou vir God, Jesus het klaar die pad gestap, hy was die voorbeeld, hy het vir jou gewys, dat ons sal nie gelijk word terwyl ons op aarde is nie. Ek bedoel, Johannes die Doper se kop is afgekap, Jesus is teen 'n kruis vasgekap, Stefanus is gegooi met klippe, doodgemaak, Jakobus is met die swaard doodgemaak, gaan kyk vir Simon Petrus, gaan kyk vir Paulus, wat is daai mense deur vir die koninkryk van God. So as jy vandag op sak en as sit, en die lewe word soms vir jou te swaar, en dit is hard op jou, weet waar dit vandaan kom, maar op die einde van die dag, doen sondebelydenis, doen bevryding, kry jouself in suiwerheid en heiligheid, want ek wil vandag vir julle sê, ek gee nie om op deur moeilike tye in die lewe te gaan nie, ek is nie mismoedig as dit kom by hierdie type dinge nie, maar ek wil net ten minste weet, dit is beproewings en verdrukking en aanval en tydperke wat God oor my lewe toestaan en toelaat, om my ook te louter, my soos goud is te louter en uister op uister te skier en my in suiwerheid en heiligheid my kragtig te maak, my te versterk deur my geloof, deur hierdie moeilike prosesse en uitdagings en beproewings en verdrukking wat deur ek gaan.
Maar ek wil nie deur hierdie moeilike tye gaan en op die einde van die dag is dit omdat Satan geestelike regte oor my lewe het nie. En God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Hy gaan nie jou kant kies het omdat jy sê jy's 'n Christen nie. You must walk the talk. Jy kan nie swaai en draai nie. Jy kan nie die Bybel swaai en draai en by jou behoeftes in te pas. Jy kan nie compromise aan die woord van God nie. Ek sê altyd, God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne en bepalings van God se woord lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag en autoriteit optree of wanneer jy self onder God se beskermingsvlerk uitbeweeg nie. Ek wil vir julle sê iets wat ek ervaar en beleef hier buite, wat ek sien hier buite is hoeveel Christene kom tot 'n val. Weet julle hoekom? Nie noodwendig omdat hulle nie lief is vir die Here nie, nie noodwendig omdat hulle ongehoorsaam raak nie, maar omdat hulle lewe so gejaag is van die môre tot die aand. Hulle lees later minder Bybel. Hulle bid minder, hulle trek nie meer wapenrustings aan nie, hulle doen nie dit wat hulle geleer is nie. En op die einde van die dag kan jy nie staande bly nie. En dis hoekom dit belangrik is dat Jesus jou eerste is en jou laaste in 'n dag. En jy is die enigste een wat die handbreek kan optrek en sê genoeg is genoeg. Ek gaan nie dat die lewe my so in hoeke vasdruk en dat ek my God versaak. En op die einde van die dag wat jy afvallig raak van die Here, en die partykeer is die mens se eie grootste val. En sy eie grootste vyand, dat ek liewer te so sê, jy kan jou eie grootste vyand wees, omdat jy die voet van die petra afhaal. Jy moet elke dag gefokus wees. Daar's dae wat jy opsta wat jy nie lus is om Bybel te lees nie. Daar's dae wat jy opsta wat jy nie lus is om te bid nie. Daar's dae wat jy opsta wat dit voel of daar klonte en klippe en bakstene en rots op jou skouers geplaas is. En dis niks anders te as geestelike aanvalle van die duiwel op jou mondering, op wie en wat jy is in Jesus Christus nie. Maar dan moet jy harder bid, harder werk aan jou gehoorsaamheid en jou geloof en jou liefde vir God. Ja, geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. Jy kan nie aan die een kant skree ek is 'n Christen en aan die ander kant lewe jy in ontrouheid en lewe jy in skelmgeit en lewe jy die Bybel mis nie. Want dan is jy hipokrit, jy's 'n skynheilige, jy's 'n lou Christen tipe mens wat op die kaan staan, as ek op die grein staan om deur God uitgespoeg te word. Ons moet elke dag opreg wees soos duwe, versigtig as 'n slange, waaksaam wees teen die bose aanvalle van die vyand. Sorg dat jy sterk staan in jou gebede, sorg dat jy getrouheid en met Bybelstudie, dat jy nie dit afwater nie. Elke dag op jou pos is bid. Ons Christene het dit so nodig. Ons sien hoe die vyand aanval, veral in die Midde-Ooste, daar in Jerusalem. Ons sien dit in ons eie land, hoe vuurwarm hierdie pot in ons land is, selfs in Oekraïne en Rusland, Amerika, reg oor die wêreld. Want die liggaam van Christus is nie tot Suid-Afrika beperk, dis reg oor hierdie hele wêreld. En elke gebed maak saak. Die woord is hard en duidelik, die een liggaam van Christus. Die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. En as een dit lei ons almal saam. So om 'n Christen te wees, is nie 'n one man show nie. Dit help jy wil 'n skaap wees wat daar aan die ander kant in die berg gaan alleen hardloop en wei nie, want Satan gaan jou uitmekaar uitruk. Ons is deel van 'n span. Ons is deel van 'n eenheid. Ons is deel van 'n Christelike geestelike familie, die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. Kom ons bid vir mekaar, Efesiërs 6:18. Kom ons bid vir ons geloof, vir die gelowiges. Kom ons bid vir mekaar, vir ons medebroers en susters, en ons loop op die water in geloof. Word nie moeg, word nie afgemat nie. Maar soek jou krag, jou sterkte in Jesus Christus. En moet nooit ophou bid nie. Dis hoekom ek hierdie skriflesing vandag na julle toe bring, om julle te inspireer om nooit op te gee nie. Geen gebed is ter vergeefs nie. God, elke gebed word aangehoor. En ja, ons geloof, ons hoop is in Jesus Christus, wat net hy kan genees, gesond maak, verandering bring en herstel. Onthou dit altyd. Sorg dat jou lewe reg is. Toets jouself met die woord van God. Jesus Christus is jou rolmodel. Kyk na jouself. Hoe praat jy? Hoe tree jy op? Hoe behandel jy ander mense? Hoe lewe jy agter die skerms as mense jou nie in die kerk sien nie? As mense jou nie op TV sien nie? As mense jou nie by die werk sien nie? Wat 'n tipe mens is jy? Sorg dat jy in God se perfekte wil en weer wandel. Veral in hierdie tye wat die pot so vuurwarm is. Satan kom met alles wat hy het. En nie deur jou eie krag, maar net deur die krag van die Heilige Gees sal jy oorwin. Ja, dit wat binne jou lewe is groter en sterker as die duiwel wat in die wêreld is. 1 Johannes 4:4. En as God vir jou is, wie kan dan teen jou wees? En ja, alles, God laat alles ten goede meewerk vir die wat vir hom lief is.
en volgens sy besluit geroep is. Kom ons bid vir mekaar, as wat ons altyd die foute mekaar raak sien, altyd wil ons eie opinie gevolgtrekkers maak en mekaar sleg sê, altyd 'n eiertjie wil hê oor een of ander persoon. Kom ons bid eerder vir mekaar, vir alles hy 'n Christen kind van God is. Hierdie werk is nie maklik nie, maar ons moet bid vir mekaar, want ons moet mekaar kan ondersteun. Ons is die fondamente en byt ons in mekaar se lewe. En as een val hier buite, moet ons hom kan optel en hom versterk in die geloof. Baie, baie belangrik. Daarso kan julle lees Galasiërs 6 vers 1 en 2 en dan ook Jakobus 5 vers 19 en 20. Ons moet daar wees vir mekaar. Ons moet mekaar bemoedig, ondersteun, nie ons rug op mekaar draai nie. Mekaar absoluut onderskraag en daar wees vir mekaar in moeilike tye. Ja, die lewe is vol teleurstellings en dis hard hier buite. Die lewe is duur. Dis moeilik hier buite. Dis nie maklik nie. En dis hoekom ons op mekaar op die hande kan dra. En onthou 1 Korintiërs 10:13. God sal nie toelaat dat jy buite jou vermoë, jou kragte beproef word nie. Hy gee vir jou 'n uitkoms en daai uitkoms is Jesus Christus. Die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teen Satan en sy hele bose koninkryk. Moet dit nooit ooit in jou hele lewe vergeet nie. Wees geseend in die Here Jesus Christus. 'N mooi dag word vir almal toegewens. God se rykste seën word vir jou en jou huisgesin toegewens. Shalom, vrede en dankie vir almal se liefde en ondersteuning. Dis absoluut kosbaar, absoluut goud werd. Nie net vir my nie, maar ook vir my gesin en my familie, my grondgebied, my huis, my diere, my perseel. Elke gebed maak saak. Dankie vir julle, vir julle ondersteuning en liefde. Dit word opreg waardeer in Jesus Christus. 'N mooi dag vir julle. Shalom, vrede.